Joe, Leopold het sy beste voetjie. Ek sit op my beste voetjie voor. Vir ons voorgesit. Ons kuier bietjie hier. Kyk, beautiful stoel. Wat Joe, dit sal moeilik daar sommer basie aan jou leer Pragtig. in jou leer swembad. Wat kan ons sê? Waterwys. Amper gooi ek verder uit van die stoel af. Ons is hier by Rehoboth by die Bruideskou, die Bridal Expo. Is jy maak dit jou nie lus om weer te trou nie? Nee. Maar ons gaan nou kyk wat is daar alles. Daar alles? Met die vlytige vroue van Ek wil Rehoboth. net sê, vlytige hande maak julle reg. Is dit nie die mooiste hoed nie? Ek voel reg vir tee by die Queen. En dit is Beulah Narries se skepings. Beulah, hoe lank maak jy al hoede? Ek maak hoede nou vir 8 jaar. Maar ek was uit die market uit bietjie, want om materiaal te kry was baie swaar, toe het ek bietjie opgehou, maar ek het begin hoede Waar gemaak kry jy die materiaal? Die Want materiaal word in Suid-Afrika gekoop. Is dit? Ja. Is dit spesiale materiaal? Ja, is 'n spesiale materiaal, is 'n sinamay materiaal wat ons in Suid-Afrika koop. En is die draad in of wat is die? Ek is te bang om te beweeg. Ja, ons sit drade in, it's something unique. Ons sit drade in. Nou waar kry jy die inspirasie? Nee, by die kerk. Ek het dit by die kerk gekry. Ek het hoede by die kerk. Ons dra kerkhoede by die kerk. So ek het die inspirasie by die kerk gekry. Toe gaan ek vir training in Suid-Afrika toe, begin maak ek kerkhoede. So dis spesifiek kerkhoede. Maar Ja. kan ek en jou hierdie goed in die straat ook dra? Ja, jy kan dit vir church, weddings, oh, special occasions, as jy moet 'n kerkbroekie dra, dan kan jy 'n hoedjie dra. Nou as kom mense na jou toe, Beulah, en dan sê hulle, "Oké, ek en Joe is op pad Kois Rally toe." So ons sê nou vir jou, ons soek 'n hoed. En dit is vir 'n funksie. Dan watse vrae vra jy dan? Vra jy watse kleur hou jy van? Ja, ek sal vir jou vra wat se klere hou jy van? Watter rokkietjie sal jy aantrek? Hoe sal jy aantrek? Dan sal ek spesifiek van wat jy aantrek sal ek vir jou 'n hoekie maak. O, okay, so dit klein moet pas. Hoekie, groot hoekie, hier is ook 'n hoekie, ja. Oh, Dit kyk moet hoe mooi pas. is daai. Ja. Hoe lank vat dit vir jou om so 'n hoed te maak? Dit vat so miskien so, ja, net 'n daggetjie. Net 'n dag. Net 'n dag. Maar wat jy dit maak? Ja. Dis ek hou nou van daai ook. Ek wil nou almal probeer. Okay, so. Oeps. Okay, dit is die hoed. Hierdie sit jy net so op jou kop. Ja. Sit dit net so op jou kop. Julle, ek voel baie sturvy. Beulah. So met ander woorde, al die materiaal, al die goedjies, ek sien hier's kralietjies so goed op. Dit kry jy nou nie hier in Rehoboth nie. Jy ek kry dit ek kry hier is gaan koop ek in Windhoek. Ja. Hierdie kralie en hierdie net materiaal, maar hier is kom net van Suid-Afrika af. Hierdie sinamay word net in Suid-Afrika gekoop. Wat sê jy? Wat is dit? Sinamay, die is sinamay. Die naam van die Sinamay. materiaal is sinamay, ja. Okay. Nou, hoekom werk dit vir hoede? Hierdie sinamay. Want jy gaan nou nie 'n rok van dit kan maak nie. No. Hy moet styf seker wees, ja. En dan vou jy die draad nou soos dit. Ja. Okay. Jula, dis baie lekker. Hier is ons nou nog ander goed wat ons gaan kyk, maar baie dankie wat ons gesels het. Kom kyk, Beulah. Narries. Narries se beautiful hoede Beau's Creations. Beau's. Creations. Beauty Creations. Het jy 'n Facebookblad of iets waar mense kan gaan nog loer? nie, nog nie. Hulle moet vir jou opsoek in die boek. Ja. Okay. Baie baie dankie, Viola. Okay. Welkom by Blits Fokus, die Afrikaanse jeugprogram waar ons die jeug se stem die wêreld se fokus probeer maak. Kry ons elke Woensdag om 5:30 op DStv kanaal 285, GoTV kanaal 25 en dan natuurlik op ons webtuiste OneUp2. By Blits Fokus kan jy onderhoude verwag, die nuutste tendense en wat in die wêreld van die jeug aangaan. Ons kan nie wag om julle by ons te sien nie. Ons kuier nog steeds hierso by die bruideskou, die Bridal Expo op 'n Rehoboth. Wat is 'n troue sonder 'n lieflike koek? Ons het die dame gekry wat daarvoor verantwoordelik is. Annetjie Diergaard. Ja. Annetjie, gebore en getoe Rehobother? Ja, Is dit? gebore in Rehoboth, opgegroei in Rehoboth, bietjie uitgegaan en teruggekom. Dan ek besluit nog hierdie is nog steeds die beste. Ja, nog steeds die beste. Ja. Jy bak, ek neem aan, allerhande ander koekies ook, want hier gaan 'n mens vet word. Maar dan nou uiteraard ook troukoeke. Ja. Is dit nie 'n verskriklike skrikwekkende ding om te doen nie? Ek skrik my dood as ek vir iemand 'n troukoek moet bak. Ag wat, ek sien dit as 'n hobby. So as ek besluit die dag om 'n troukoek te bak, ek werk eintlik, so ek het altyd vir my man gesê ek is 'n businesswoman. So ek is nie 'n huisvrou nie. Nee, natuurlik so, nie. Maar bak ek dit nou as 'n hobby en dan so kies ek dan nou maar, gaan hierdie koek nou vir my pas of gaan hy nie pas nie. So hierdie koek wat ek nou uitstal is 'n koek wat ek gebak het vir my dogter. Reg. Sy het die 2 Mei getrou en toe die wedding expo nou kom, toe sien ek, wow, hoekom Hoekom kan dan nou nie? Hoekom kan ek dit nou nie kom display nie? Ek is nou nuuskierig. Wat is die la? Is dit alles vanillakoek? Wat is dit? Dis 'n vrugtekoek. Is dit 'n vrugtekoek? Ja. Want daar's mos by baie mense die tradisie dat jy een van die koeke hou vir die kleinkind se doop of so iets. Ja, kyk, as ons my dogter besluit sy gaan nou maar hou en wanneer sy nou besluit sy voel sy wil dit sny, dan gaan sy dit nou sny. Ek het nou die laaf bygesit en hulle het die laaf gesny. Ah, ja, op die natuurlijk. troue, By ja. die troue. Ja, want dit is nou die verskillende geure wat ek dan nou maak en dan kan hulle nog gekies het. Waar kom die liefde vir koekbak vandaan? Eintlik my ma was baie lief vir koekbak. So dis eintlik oorerflik. En ek was eintlik baie jonk toe sy gesterf het. Ja. Maar en my pa was verskriklik lief vir gebak. En so het ek maar om vir hom te please en om vir hom goed te voel, het ek nou maar toe geleer bak en myself net so opgeleer. Maar as ek ook by baie plekke kom, sien ek nee, wat ek is daarom nie nog so 'n expert nie. Daar's daarom mense wat baie meer kan doen as ek. Maar jy is nog bloedjonk, jy kan nog baie uithaal en wys. En so koek, hoe lank vat dit om so koek aan mekaar te sit? Ek het 'n naweek gevat om dit te bak. Jo. Want dit is 9 lae. So hierdie is 3 lae. Regtig? Elke laag is 3 laag op. Genade vrou, wat is jou kragrekening? So ek het dit die naweek gevat om dit te bak en in 'n aand se tyd het ek dit versier. En dan die volgende dag dan het ek so sê maar dit vat dan nou so om die versiering te doen, so 'n dag en 'n half so. So mense kan jou kontak en vir jou sê hulle soek so tipe troukoek en dan bak jy dit vir Ja, hulle. dan probeer ek my bes om na hulle se wense te doen. Ja. Wat is die vreemdste troukoek wat jy al moes bak? Dit was een keer het 'n vrou vir my gekom vra ek moet 'n verskillende koeke gebak het na haar sin. Ek gedink nee, ek wil nie hierdie koeke bak nie. Maar toe ek nou toe klaar is, sien ek nee, dit is nou toe die moeite werd om te bak, want sy wil nou verskillende shapes goed gehad het O. en ek moes die koek heel goud gekleur het. En Dis ek gedink baie werk. Dit gaan nie lekker lyk nie, dit gaan nie mooi lyk nie. Maar op doen ja, dit doen ek het en op die einde van die dag het dit toch goed gekom. Sjoe, wat is die gewildste ding deesdae vir 'n troukoek? Is dit maar nog steeds vrugtekoek? Nee. Wat doen hulle deesdae? Hulle doen meeste die varsgebak vanilla en dan red velvet. Die red velvet seker, né? Ja. Red velvet en chocolate en so. Daai doen hulle, want ek het my niggie, my suster se dogter se troukoek gebak en sy wil red velvet, chocolate en wortel gehad het. Sjoe, dan het die verskillende lae. Ja, in die verskillende lae. Wat is die meeste lae troukoek wat jy al gebak het? 5. Is nie bang vir hom nie. Ek het mos nou die support systems wat jy insit sodat dit nou nie omval. O, jy sit iets daarin. Sien jy, dis hoekom ek televisie Maar onderhoude net as doen. dit 'n vrugtekoek is. Ja, want hy is swaar, Ja, nee? want hy is nou bietjie stewiger as die ander koeke. Want dit het al met my gebeur en want my koeke is sag. En as hulle op mekaar kom en die support systeem is nie goed, dan sak hulle bietjie of hulle gaan so 'n bietjie skeef. Okay. My grootste vrees as ek so 'n koek sal moet bak, nê. Nee, as ons om hom daar op te tel en daar by die bruidstafel te kry. Hoe? Dit is my vrees en nou sê ek as ek die koek gaan neergesit het, ooh, ek moet net daar kom, dat ek net kan regkom. Want dan sê ek, dis nou nie meer my probleem Nee, kyk, as hulle hom laat val, is dit hulle Dis dit probleem. hulle se probleem. Maar in hierdie geval was hierdie ene nou toe my probleem. Ja nee, hy sal jou probleem bly, nee. Ja. Dit was heerlik om met jou te gesels. Baie sterkte, hierdie koeke lyk absoluut heerlik. Dankie. Ek wil daarom ook net by sê die company waarvoor ek werk, het vir ons die cupcakes gesponsor en so die fonds uit die cupcakes sponsors gaan dan nou vir die ouerhuis. Dis fantasties. Ja. Die company vir wie jy werk is? Ja, is Simony Storm. Dis hoekom ek hulle se Hallo banners hier Simony opgesit. Storms. Ek en hulle werk vir jare lank saam. Ek het die ekonomiese verslaggewing by Republikein gedoen voordat ek afgetree het. So ja, baie dankie vir die great werk en die inkomstetjie vir die ouerhuis. Ja. Dankie. Ek gesels met Tannie Marie van Wyk. Tannie Marie, jy is soos die lyk vir my as ek na al hierdie goed kyk, jy is soos die vrou in die Bybel van Spreuke. Jou hande staan vir niks verkeerd nie. Wat doen Tannie alles? Bak jy? Ja, Maak ek jy? bak en ek werk met die masjien. En dan het ek handewerk wat ek net met my hande doen, soos die makrami. O ja. Die makrami toue, daar is wat daar hang, daai sakke. Daai twee sakke het ek gemaak. Jesuslap. Dis wat ek met die hande doen. Die ander is die ander soorte handewerk soos Is hierdie. die serviette pouch. Wat Tannie servette maak. So hierdie goedjies is alles Tannie se handewerk. Ja. Sjoe, dis mooi. Wat is die gunsteling? Hou Tannie van Ek hou baie van hekel en ek hou baie van brei. Kom dit alles van Tannie se ma af of waar? Dit kom van my ma af. My ma het my baie geïnspireer en gesê ek moet leer om iets met my hande te doen. En dit is vir my Hou jou uit die wonderlik. kwaadheid, nee. Beslis. En dit is vir my baie aangenaam en ek verwyl die tyd daarmee. Ek het nou 25 jaar gelede afgetree uit die onderwys uit. Sjoe, huishoudkunde onnie. Huishoudkunde, ja, en naaldwerk het ek gegee vir die leerlinge. So dit is ek het dit nou net gesê, huishoudkunde juffrouens en ek het nie oor die weg gekom nie, want ek kan nie bak nie en ek kan ook nie met my hande werk nie. Tannie se dogters, het jy dogters of kleindogters of iets? Hou hulle? Hulle hou daarvan. Ek het twee kleindogters, ja, hulle hou baie daarvan om saam met my te sit en te werk. Ja. Nou Tannie Marie, maak jy goed op bestelling of hoe Nee, maak jy jou goedjies? Oor die algemeen het ek net as leermeester opgetree. Okay, so Tannie leer vir ander mense. Vir ander mense het ek nog net geleer, ja. En ek wil nou vra, dink Tannie as jy nou vir my en Joe leer, ons sal kan leer koek bak. Kan mens dit leer doen, want my koeke val plat? Mens kan dit leer doen, want dit is foute waarop jy moet let. Sodat dit nie sal plat Dat dit nie weer sal gebeur. Ja, dit Sê vir my nou, hoe maak mens dat 'n koekie platval nie? Tannie moet vir my dit met my deel, want my koeke werk nie. Nee, dit moet die regte oondtemperatuur wees. Oh, okay. En die regte die deeg moet die regte consistency hê. Oh, okay. Okay. Die macrame wat tannie doen. Dis mos nou vreeslik in die mode. Is dit iets wat tannie wat jy jouself aangeleer Dis het of iets wat wat? ek myself aangeleer het. Macrame het ek vir myself aangeleer. Ek het net boeke gevat en die tou gekoop en ek het die boek gevolg, die beskrywings daar en die instruksies het ek gevolg. En daar sit klaar. En daar is dit klaar. Die potplanthangers was die eerste gewees waarmee ek begin het. Sjoe. En later het ek eers by die handsakke, die macrame handsakke uitgekom. Hoe laat staan tannie soggens op om te bak en brou? Nee, ek is nie nou meer so bedrywig nie, want ek is mos so al oud. Ja. 87 jaar. Nee, ek dink tannie moet nou rus. Ek moet nou rus. Iets wat jy net so in die bed kan sit en Maar die oë en die goed is nog alles goed, né? Nee. Die oë is nog goed as ek naby kyk. Kan net nie ver kyk. Maar wat is vir tannie die lekkerste van al hierdie goed? As jy nou moet kies, is dit die macrame, is dit die koekebak? Wat is vir tannie die lekkerste? Die As jy lekkerste is te brei en te hekel. Die Is dit? lekkerste. Bedsokkies word seker nou gebruik. Ja, bedsokkies het ek baie gebruik. Is dit? Is tannie nou besig vir die winter vir bedsokkies? Ja. O, en kniekombersies, né? Nee. Kniekomberse, dis hy. Kniekombers. Dis lekker hier om by tannie te kuier. Baie dankie vir die Ah, nee, gesels. dis 'n plesier, dankie. Dankie. Rehoboth se vroue is vlytig. En by my sit Irene Bezuidenhout en al hierdie goedjies is hare. Irene, kom ons begin by die. Wat gaan hier aan? Wat is hierdie? So mooi. Dit is makatans. Dat noem jy die makatan. Makatan konfyt. Makatan konfytstukke wat ek gemaak het, ja. Hou jy daarvan om konfyt te koop? Ja. Waar Dis kry my jy- hobby. Is dit jou hobby? Om konfyt te koop? Om konfyt te kook. Ek kook verskillende soort konfyte, vye konfyt, hierdie konfyt tamatie, alles. Jy maak van alles 'n konfyt. Ek maak van alles 'n konfyt. Elkeen word mos gebore met 'n talent. Ja. So ek voel dis 'n talent wat ek van die Here afgekry het. Om konfyt te maak. Om konfyt te maak en lekkernye, kos, alles. Kos ook. Kos ook. Ek wil nou terugkom na die konfyt, want konfyt kook is 'n kuns. Wat is die kuns? Dat jy hom nie aanbrand nie, dat hy nie versuiker nie. Jy moet nou vir my 'n tip gee. Jy moet eintlik kronies by jou. Ek kook dit buite op die vuur in driebeenpotte. Wow, okay. Jou hout moet ook reg wees. Ja, en die hitte is seker nou perfek. Die hitte moet ook reg wees. Jy moet ook nie te skerp vuur maak, dan gaan hy brand. So jy moet kronies by jou potte wees en jy moet kronies moet jy Moet jy moet jy roer. kook en dan hierdie, ek glo my makatans kook ek 2 dae. Sjoe. Dan weet ek dis deurgaar, dis lekker sag, dis crispy. Ja. Waar kry jy die makataan en die goeders wat jy so kook? Het jy 'n boord daar in jou tuin of waar kry jy dit? Hierdie makatans wat hier staan, ek gewoonlik koop ek altyd by ander mense uit. Maar ek het so 2 of 3 jaar terug het ek makatans gekoop en ek het gekook in my hart daar by die huis. En ek het onbewus het ek die waters bygegooi agter my in my hart. Agter my waslijndraad. En Januarie maand toe dit so baie reën. Hier begin nou kom nou groenigheid uit en ek het niks geplant nie. Ek het niks geplant nie. En ons het eers gedink is, ek en my man het eers gedink is van spek. En toe die goed dan nou groter raak, toe sien ek nee man, daar sê is niemand is watlemoen. En toe dit nou al groter raak, toe sien ek nee, hier is die watlemoen nie, die is makatans. Wow, wat die reën te vir jou bring. Wat die reën vir my gebring het. En dit is heerlik soet. Dit smaak soos van spek. Oh, lekker. Dit is soet. En waar? Dit is ek het 'n oes gepluk van oor die 100. Sjoe. In my hart. Sjoe. Net van die reën wat jy nie eers Net bewus van was wat ek dis nie eens daar bewus van nie. nie. So ja, dis 'n geskenk van bo. Sê gou vir my, ek wil nou nog iets vra oor die konfyt. Gooi jy nie vrek baie suiker daarin nie, nê? Konfyt het suiker in. Hy kry baie suiker, hy kry baie suiker, maar jy moet ook nie te veel suiker, anders gaan jy sandsuiker trek. Ja, dis wat ek vra, Jy moet jou suiker time. Omdat ek gereeld hierdie goed maak, weet ek nou al. Jy weet al en jy Ek voel weet dit al al aan, hoeveel ek, ja, ek weet al hoeveel. Ek meet dit nie met 'n koppie of iets op af nie. Ek gooi dit net so uit die sak uit. So jy doen dit al letterlik Ek het jare. al jare. Wat is jou gunsteling ding om van konfyt te maak? Tamatie, perske, wat Tamatie, ek het nou 2 jaar terug het ek 'n tamatieboord gehad op ons plaas. Ja, ja. Toe het ek weer baie tamatie jam gemaak Ja, so jy hou van en die tamatie tamatie. chutney gemaak. Wow. So jy's heeldag in die kombuis. Ek is heeldag in die kombuis. Dit is my en ek. So jou man Ek het hou van elke bak dag en 'n brood. gesonde toestand, nê? Nee. Kan ek dit maar so noem? Okay, hierdie ander goed is ook joune. Jy bak beskuit ook. Ja, ek bak beskuit. Liewe aarde, wanneer slaap jy? Ek wil weet van Rehoboth, want Rehoboth se vroue is baie bedrywig. Het julle nie televisie of kyk julle nie TV of lees boeke nie? Julle is heeltyd in die kombuis. As ek nie besig is met dit nie, dan kyk ek my sepies tot 'n sekere tyd Ja, ja. en dan slaap Maar ek jy kan nie môreoggend. sepie kyk Maar en as ek konfyt weet, maak. nee, ek kan nie. Nee, as ek nie besig is nie, dan kyk ek my sepies, maar as ek besig is met dit, as ek tyd vir sepies nie. Vertel gou van jou beskuit. Wat 'n beskuit is hierdie? Hier is die Ouma Rusk. Die Ouma Ouma Rusk, ja. Okay. En die beskuit, is dit van jou eie? Ek onthou nou nog van my ma en my ouma. Die suurdeeg beskuit met die plantjie en daai hele affære, is dit sulke beskuit? Nee, ek het nog nie van Dis dit nie gemaak nie. plantjie Ah, nee, beskuit nie. dis nie plantjie beskuit nie. Ek het dit net met prysmeel gemaak. O, okay. Maar jy hou van En beskuit. ek het my karringmelk. Hy moet karringmelk inkry, maar ek het my eie karringmelk gemaak. Ek het my karringmelk vergeet om te koop, om in die beslag in te gooi. En toe besluit ek, maar ek kan mos my karringmelk maak. Ja, ja. Toe maak ek self my karringmelk en ek gooi dit in. So jy hoef nie eers na 'n winkel toe te gaan nie. Jy koop sommer, jy maak sommer Ek maak self. sommer self. Soos my goue stroop. As ek goue stroop nodig het en ek het nie goue stroop in my kas nie, dan maak ek self my goue stroop. Liewe harte, jou hande staan Vir niks al terug die nie. voornemende bruide wat hier rondloop, moet bietjie hier by jou kom sit, nê. Nee. Ja. Ek dink my man is spyt. Ek het nou vir jou eers nou ontmoet en nie, want ek kan nie stroop maak nie, ook nie beskuit nie, ook nie konfyt nie. So Nee. miskien moet ek maar by jou kom kuier dat jy vir my al die tricks leer. Ja. Dit was baie lekker om met jou te kuier. Dankie vir die gesels. Ja. Ja, al wat ek kan sê, hierdie vroue met wie ons gesels het, nee, het geluister in die huishoudkindeklas. Nie soos ek. Anders as ek en jy. Jep. Gelukkig hoef ons nie al hierdie amazing goed te doen nie. Makketaan konfyt. Yes, like. Hoedense. Hoede, daai hoede. Mense, ek wil een hê. Troukoeke. Is 'n Tannie Martie, nee, is Tannie Marie is 87, het sy gesê. En sy maak En daai nog hande, wat amper sê ek nou makketaan, makreel. Baie. Ons mag nie die mense se ballonne breek Mag nie. ek breekie? Voor ons Mag ek breek, ons sê totsiens soos ordentlike windhoekers. Dis lekker om op Rehoboth te kuier.